Hallo julle, ek staan hier so by Wild Basil en ek wonder of jy die geluid van die werking van die bye kan hoor. Dit is heeltyd so besig wees. Nou die Bybel sê dat 'n mens moet na die muur toe gaan. Die luiaard moet na die muur toe gaan en hy moet 'n les of twee gaan leer oor die lewe en oor werk en werksaamheid. Nou ons gaan hierdie Sondag, die 1 Maart, in eerste Sondag in gesprek, gaan ons 'n bietjie gesels oor God, geld en goed. En ons het iemand wat as 'n gas gaan kom kuier. En sy naam is Dion Hanekom. Nou hierdie man het so 'n bietjie kennis en wysheid en insig rondom die finansiële sake, maar ook rondom die woord van die Here wat ons finansiële sake aanbetref. En ons gaan afskop met hierdie vraag: Is jou geld, jou goed belangrik vir God? En wat sê die woord van die Here en nog baie ander aspekte rondom geld? En ek wil vir jou sê, ons gaan nie praat oor tiendes en offers en jy moet nou begin tiendes en offers gee en daai tipe dinge nie. Ons kan lank stry oor tiendes en offers. Dit is nie waaroor ons gaan praat nie. Ons gaan praat oor die beginsel van God, geld en jou goed. Wat is jou verhouding tussen God, jou geld en jou goed? Baie belangrike gedagte. So ek nooi jou weer eens uit. Dit is die 1 Maart, in eerste Sondag in gesprek, saam met my, 6 uur die aand, saam met Dion Hanekom. Ek sien uit om jou daar te sien.